dag? Dis 'n vraag. Negatief. Oké, okay. Daar is een manier wat jy, as jy geen positieve gedagtes het, dat, of positieve lewe het, dat jy gaan negatieve gedagtes kry, en dan, om te beheer wat jy dink, gaan jy beheer wat jy doen. En hierdie het vir my so diep geraak. Ek het eers rarig deur 'n klomp struggles gegaan, en ek het al paar keer het ek al hierdie goed met julle gedeel, maar ek voel ek wil vanavond weer net so een of twee goed sê, want hierdie goed het 'n geweldige impak in my gedagtes gehad, hierdie goed het 'n geweldige impak in my lewe gehad, en hierdie goed het my hele lewe verander. En dit het veroorsaak dat wat ek gedink het, het uitgevloei in hoe ek leef. Okay? Ek het geen positieve lewe gehad nie, ek het negatieve gedagtes gehad, en ek het gedink ek het geen beheer oor wat ek dink nie, en dit het uitgevloei in wat ek doen. So, toe ek op skool was, het ek, ek kan sedertdien, my ouers is ook hier van ons, hulle kan dit confirm, sedertdien wat ek kan onthou, het ek redelijk gesukkel om te praat, en ek praat altyd, praat ek by Bergsig, en RAS, en Grenswag, en HTS, en oral, praat ek oor hierdie goed, maar ek wil hê jy moet vanavond net bietjie dieper luister, nou wat ek probeer sê hierso, want dit wat met my gebeur het, het 'n geweldige impak in my gedagtes gehad. So ek het gesukkel om te praat, ek kon nie praat nie, ek het redelijk gesukkel om my selfoon, in daai tyd was 'n telefoon, het ek gesukkel om telefoon te antwoord, so ek kon glad nie telefoon geantwoord het nie, ek kon glad nie met mense one-on-one gepraat het nie, ek kon gepraat het net tot en met die tweede woord, en dan ewe skielik sukkel ek om klanke uit te kry. So het ek begin groter word, en my ouers het besluit dat hulle gaan my na 'n spraakterapeut toe vat, en ek onthou ek was by 'n spraakterapeut vir 'n paar keer, en gehelp vir 'n paar weke. Ek onthou ek het week na week gegaan, en dit het my bietjie gehelp, maar het was nog altyd daar gewees, en so het ek deur die laerskool gegaan, en ek is geweldig gespot oor dit, want soos jy weet, as jy nie kan praat in die klas nie, as die juffrou jou iets vra en jy moet iets terug sê, kan jy nie iets terug sê nie. So ek het net heeltemal gesukkel, ek kon niks uitgekry het nie. So met die effek het ek, en jy hoef my nou nie jammer te kry nie, maar het ek badkamer toe gehardloop, en het ek daar in die badkamer gaan wegkruip, totdat die periode klaar was. Die ergste wat vir my was, die ergste was mondelinge. Dit was vir my die ergste. Wie van julle love mondeling? Steek om jou. Oké, okay. Ja, hier is een paar. Dit was die ergste vir my gewees, want ek het altyd my ma vir my gesê, gaan eerste, dan is het verby. Wie van julle se ouers sê dit, gaan eerste, dan is het verby. Ja, jy sien, dan kan jy luister na die rest van hulle, jy kan relax en alles, maar ek het nooit dit oor my hart gekry, en ek kon het nooit gekry het om eerste te gaan nie. So ek het altyd gewag, totdat jy vir my vorentoe roep, en ek onthou, het 'n Afrikaanse meneer gehad, en as daarie meneer luister op livestream, niks teen meneer nie, dit was my struggle gewees, en, maar ek het deur het gegaan, so julle gaan nou hoor, en Afrikaans het gekom, en hy het my vorentoe geroep, en ek het vir die klas gestaan, en ek moes my mondeling gee, ek het my papiertjies gehad, my kaartjies gehad, alles voor my, en ek kon nie 'n woord uitgekry het nie, en so het die meneer begin lag, en die kinders het begin lag, en ek het begin uithardloop, en ek het dit gevrees. Ek het nulle gekry vir my mondelinge, soos ek al baie van die tieners vertel het. Ek het nulle gekry vir dit, ek het nie enigszins enige punt gekry nie, omdat ek het glad nie kon doen nie. My tweede vrees was, dat my ander Afrikaanse meneer, later in die jaar, so graad, ek denk was graad 8, graad 9, ek was graad 9 gewees, ek onthou graad 8 was een virus, graad 9 was ek in die Afrikaanse klas, en dit was een meneer gewees, en ek gaan nie sy naam noem nie, want ek is bang, nou ken een van julle om, en hy het ingestap, en hy het altyd, en sy naam was, ons het hom bynaam gegee, meneer Bok, want hy het bietjie soos 'n bok gelyk, en hy het ingestap, en hy het altyd sy koerant in sy een hand gehad, sy bottel water in die ander hand, en hy het gegaan, en hy het gaan sit achter sy lesenaar, en hy het sy koerant oopgemaak, en hy het sê, right, ok, jy begin lees daarso, lees, elkeen lees 'n bladsy, en goeder, so het ons deur die boek gekom, wat ons gelees het. En so het dit weer eens het begin, ek kan net twee lyne gelees het, julle. As ek twee lyne gelees het,
het ek helemaal kon ek niks uitgekry het nie, en het ek op 'n plek gekom waar die kinders my gelag het. Mense het my gespot, by die huis gekom, ek het telefoon moes antwoord en iemand bel na die huis toe en ek kry dit net nie uit nie. En my ma sê antwoord die foon en ek sê nee, ek is besig, ek kan nie en goeder. Maar dit was 'n geweldige struggle vir my gewees. Geweldige struggle. Soveel so dat dit wat ek gedink het, wat mense vir my gesê het, en mense het 'n klomp goed vir my gesê oor dat ek nie kon praat nie. En oordat ek baie van oor gemaak was in die skool, en selfs na skool, dit was selfs na skool, 22, 23 daar rond, het ek nog steeds gehakel en goed. En daai goed het in my gedagtes kom lê, dit wat ek gedink het oor, is dit hoe ek geleef het. So wat het ek gedoen? Ek het teruggetrek, helemaal in my dop in, so ek het pauses alleen gesit, ek het nie met enig iemand gepraat nie en goed, want ek glo, jou lewe sal altyd in die rigting van jou sterkste gedagtes beweeg. Dis wat ek glo. Ek glo dit 100% vandag. Omdat ek 'n living testimony is, 'n lewende getuie, dat hierdie, en ek staan nie vanaand voor julle en ek het dit 100% reg gekry nie, ek struggle nog steeds baie met dit. So, ek het agtergekom dat my lewe sal altyd beweeg in die rigting van my sterkste gedagtes. En ek wonder hoeveel van julle sit vanaand hier, en jy het ook 'n soortgelyke story, en jy sit ook vanaand hier en jy sê ja, en jy dink so 'n bietjie terug, en ek wil hê ons moet vanaand 'n bietjie terugdink, ek wil hê ons moet vanaand 'n bietjie teruggaan en 'n bietjie gaan kyk, nou ok, so, hier word gesê en jy moet notas maak, want as jy huis toe gaan, moet jy asseblief hierdie goed gaan doen en gaan bietjie gaan indelf in jou eie lewe, want ek het alreeds weer ingedelf, toe ek voorberei hiervoor. Jou lewe sal altyd beweeg in die rigting van jou sterkste gedagtes. Dink 'n bietjie daaraan. Iemand het vir jou iets gesê en jy is net op 'n plek en jy sit vanaand hier. Jy's vanaand in hierdie reeks, jou kop raas. En jy dink jou kop raas want jy's hier. Anders sou jy nie gewees het nie. Is ek reg? Okay, gaan ons is ek reg? Ek is reg. Okay. So, ek wil ons met al volgende Bybelvers toe gaan en dit is ons key vers regter hierdie reeks, 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5. Wat Paulus al skryf en hy sê ons leef wel in 'n menslike liggaam, maar ons voer die stryd nie met menslike middele nie. Die wapens van ons stryd is nie mens gemaak nie, maar die kragtige gevegstoerusting van God wat vestings kan vernietig. Daarmee vernietig ons die argumente as ook elke skans wat teen die kennis van God opgerig word. Ons neem ook elke gedagte gevange om dit aan Christus gehoorsaam te maak. En dit is ons key vers. Ek wil net gee voordat ons verder gaan. Iemand moet my net cue asseblief. Iemand moet net vir my sê, dis 7:30. Okay. My iPad is pap en my foon is op stage. So as iemand ook het vir my kan cue en net sê, ek wil nou nie, ons, ek kan aangaan. Ek kan redelik aangaan. Okay. So, vir jare het mense geglo dat jou brein klaar gevorm is. As jy tienerfase bereik, wanneer jy jou tienerfase bereik, dan het mense geglo dat jou gedagtes is gevorm, jou gedagtes is geshape en jou brein is vas. Maar ons het so 'n bietjie teruggegaan in die vorige paar weke en ons het gesien maar daar bestaan iets soos neural pathways wat Dawie laasweek oor gepraat het. So hoe meer jy aan 'n gedagte dink, dis 'n baie groot woord, maar eintlik wat dit sê is hoe meer jy aan 'n gedagte dink, hoe makliker word dit om daaroor te dink. Ag, dit weer sê, neural pathways, hoe meer jy aan 'n gedagte dink, hoe makliker word dit om daaroor te dink. Dit is soos 'n voetpaadjie, nê? Nee, ek ander mic vat. Stoets, dis hy. Dit is soos 'n voetpaadjie. Wanneer jy begin om 'n voetpaadjie in 'n voetpaadjie te stap, dan stap jy om en ek onthou toe ek in die hoërskool was, toe was die meneer baie amper seker meneer se naam. Die meneer was baie ongelukkig wanneer ons oor sy gras gestap het, want kan jy imagine as 1200 tieners oor sy gras stap? Daar is 'n voetpaadjie aan die einde van die dag. Okay? So hy was baie ongelukkig daaroor en hy het altyd gesê, julle moenie op my gras stap nie. Julle moet weg van my gras af beweeg. En almal het altyd, wat doen tieners? Hulle stap daaroor.
Okay? So allemaal stap daar oor. Dis exactly dieselfde ding wat in jou brein gebeur. Die oomblik wanneer jy begin dink aan 'n ding, en jy dink aan 'n ding, en jy dink aan 'n ding, dan raak het vir jou al hoe makkeliker, en jy is besig om 'n voetpaadjie vast te lê in jou gedagtes. Albert Einstein sê, "The world as we have created it is a process of our thinking. It cannot be changed without changing our thinking." En dit het vir my baie beteken toe ek dit gelees het. Maar nou sien jy, dit is goed wanneer ons dink aan goeie goed. Dit is goed wanneer ons dink aan goed wat waar is. Maar nou dink ons aan goed wat nie waar is nie. En nou sit ons vanavond hier en elkeen van julle het 'n story. Net soos wat ek 'n story het, het elkeen van julle 'n story. En julle relate met my story en ek relate met julle story. En goed, maar nou dink ons aan gedagtes en dinge wat nie die waarheid is nie. Gedagtes soos, wie allemaal anders wil hê, jy moet wees. Allemaal anders het 'n prentjie van jou, jou ouers het 'n prentjie van jou, en jy dink die heel dag aan daai dinge. Jy dink die heel dag aan daai goed wat nie waar is nie. Nog een is, dit wat ons nie het nie. Jy loop die heel dag en jy dink, ek wens ek het dit gehad. Ek wens net ek het hierdie nuwe selfoon gehad. Ek wens net ek het hierdie ding. Ja, ek wens net ek het daai app gehad, maar nou kos hy R300 en ek wag vir my sakgeld. Ek wens net ek het dit gehad. Al ons vrese, nog een, foute vanuit ons verlede uit. So ons loop die heel dag en ons dink die heel dag aan al die goeders. En die volgende een is wonde wat oopgekrap word deur sekere dinge wat met jou gebeur. En dis waarop ons vanaand 'n bietjie gaan stilstaan. Sekere goed wat met jou gebeur en jy loop en dink die hele tyd daaroor. En wanneer dit gebeur, dan word daar sekere gedagtes en sekere goed oopgekrap en jy loop en dink aan hierdie goed wat nie waar is noodwendig nie. Probeer 'n manier uitdink hoe ons ander mense kan beïndruk. En hierdie sien ek oral. Jy wil almal beïndruk. Jy wil almal by die werk beïndruk. Jy wil almal beïndruk by die huis. Jy wil almal beïndruk by die skool. Jy wil jou vriende beïndruk. Jy wil jou kerk beïndruk. Jy wil almal beïndruk. Jy wil God beïndruk. Jou drome wat jy nooit gaan bereik nie. Nog 'n ding wat jy aan dink wat nie noodwendig waar is nie. Jou drome wat jy nooit gaan bereik nie. Dit wat mense vir jou gesê het. Mense het 'n klomp goed dalk vir jou gesê en jy dink dalk daaraan. Stres oor dinge wat jy geen beheer oor het nie. Niks. Jy het geen beheer daaroor nie. En ons gaan vanaand gaan kyk en ek wil hê ons moet aan die einde van vanaand moet ons op 'n plek kom waar ons sê, Here, ek wil hê U moet my gedagtes, hierdie staf wat diep ingetrap is, daardie voetpaadjies wat diep deurgetrap is al, moet U kom verander. Ek wil vanaand iets niets met jou deel wat my redelik verander, my manier van dink, wat my lewe so verander het, en ek wil dit kom introduce aan jou vanaand, en dis 'n woord, twee woorde, dis eintlik baie moeilike woord, maar ek gaan vir jou verduidelik wat dit beteken. Cognitive bias. Kognitiewe vooroordeel. OK? Dit is eintlik maar net 'n groot woord wat eintlik maar net sê dat sekere goed wat met jou gebeur, sekere dinge wat met jou gebeur, daar's 'n sekere manier hoe jy reageer op sekere situasies. So sekere goed sal met jou gebeur en jy trap daai paadjie deur en jy trap daai paadjie deur en jy trap hom deur en hierdie goed word dieper en jy kom actually op 'n plek en dit gaan uit oor hoe jy optree en oor wat jy doen. Baie makliker manier wat ek vanaand vir jou wil sê is hoe ek dit verstaan is filters. Wie van julle love fotos? Wie van julle love julleself op fotos? Sien, okay, kom ek bewys vir julle, julle love julleself op fotos. Okay, so jy neem 'n foto. Jy sê vir iemand en jy staan saam met jou vriendinne en jy staan en jy sê vir iemand, hoorie, neem gou-gou vir ons 'n foto. Dalk gesien daai weird spur moments. Okay, jy sê vir jy probeer 'n selfie en dit werk net nie en jy sê vir die waiter asseblief kom neem gou-gou vir my 'n foto asseblief. En staan daar so en almal staan daar en hulle staan reg en neem en dis jou foon en jy vat die foon en jy kyk onmiddellik na jouself. Okay? En jy sê, nee, hoor, jy kan ons hom asseblief oorneem. Wie van julle het dit al gedoen? Kyk, ons kan vanaand eerlik wees. Julle het nou vir my gesê, niemand hou van hulle self in foto's nie. Okay.
Ja, jy sien. So, jy wil onmiddellik en jy kyk en jy sê van, oh, kyk hoe lyk my hare, ach en nee. Kan ons hom oorneem asseblief? En jy neem hom oor. En die volgende een kom, okay. So, dit is in die palm van jou hand. Dit is hoe makkelijk dit geword het vir ons om net een foto te vat, ons gaan en ons gaan sit filters op. Ons gaan sit een filter op, ons gaan sit layers op en ons customise hierdie foto, so dat dit ons pas. En dit is precies dieselfde wat ons in die lewe doen. Weet, dat is een amazing program. En ek het vroeger gister bietjie met John gechat oor Photoshop. Wie van julle het al op Photoshop gewerk? Amazing program. Jy sit agterom en jy het die palm in jou jy het die wêreld in jou palm, okay? Jy het jou foto in jou palm. Jy customise hom presies soos jy dit wil hê. Jy sit 'n filter op, jy doen al hierdie goed en dis wat ons in die lewe doen. Ons doen presies dieselfde. Sekere goed wat met ons gebeur, sekere dinge waardeur ons gaan, sekere goed wat mense vir ons sê, en sekere goed wat mense met ons doen, sit ons een filter op, en ons leef volgens dit. Dit is ons point of view, waar volgens ons leef. So maak jy saak wat enig iemand anders vir jou sê nie, jy het klaar een filter daarop gesit. Jy het klaar een filter op het gesit. So ongeag van wat mense vir jou sê, jy het hom gekrop, soos jy dink dit moet wees, jy het gekrop, jy het gefilter, jy het gelayer, jy het gecustomise, en jy het gemaak soos jy wil hê dit moet wees. Maak jy saak wat enig iemand vir jou sê nie. En dit is die goed, cognitive bias, wat sê, kognitieve vooroordeel. Sekere goed wat met ons gebeur het, het ons filters gaan opsit, en ons leef volgens daardie filters. Filters verander hoe ons die wêreld sien. Dis hoekom twee mense met dieselfde situasie dit anders sien. Want daar's sekere goed wat met ons gebeur en nou gaan ek bietjie sielkundig in en ek wil net hê jy moet iets snap. Daar's sekere goed. Daar's sekere goed vandat jy gebore is die dag is daar files gefile hier binne. Daar's filters opgesit. Kom ons praat van filters. Filters opgesit. So, die oomblik wanneer iemand jou by die skool vergeet het, die oomblik wanneer jy verwerping ervaar het, jy 'n filter op het gaan sit. En ek dink dadelik aan disk defragment. Wie van julle onthou disk defragment? Ja, daar is jy gaan in jou rekenaar en jy laat hom oornag hardloop en hy pak al die faeltjies reg. Daar's miljoene files hier binne wat gestoor is. So, jy gaan haal elkeen van daai goed, die oomblik wanneer iets nou weer met jou in jou lewe gebeur, gaan haal jy en iemand stoot jou weg, of jou ou maak uit met jou, of jou meisie maak uit met jou, en jy gaan haal daai filter uit van die heel eerste keer wat dit met jou gebeur het. En hierdie goed sit in jou sielsdimensie. Dit sit in jou sielsdimensie vas. Jy sal agterkom, sielkundige, dis waar hulle werk. So wat gebeur is, mens gaan altyd terug na daardie files toe, en jy gaan kyk altyd, okay, so wat het met jou hierso gebeur? Wat se filter het jy hierso opgesit? Hierso het jy 'n filter opgesit, wat se emosies is daaraan gekoppel? Emosies van, ja, ek is kwaad, ek het woede in my, ek is hartseer. Ek voel ek is verwerp. So elke dingetjie van daai, en dis waar volgens ons leef. Ons lewe volgens dit. So, kom ons vat my story vir voorbeeld, in die skool. So, klomp mense het vir my gelag, klomp mense het goed vir my gesê, maar die oomblik toe ek die Here ontmoet, en dis die amazing story van het alles, die oomblik toe ek die Here ontmoet, toe hakel ek nie meer nie. En toe roep hy my vir ministry. En ek staan vanavond hier, en dit is nog steeds, as ek vir julle sê, dit is nog steeds een battle vir my baie keer. Want as jy dink is makkelijk hiervoor vir my, dit is nie. Okay, is iets wat moes mettertyd gebeur het, waar die Here daai filters moes kom afhaal het van wat mense vir my gesê het. So kinders het my gespot, kinders het vir my sleg gesê, kinders het vir my gelag. So, dit het 'n geweldige invloed op my selfbeeld gehad, want ek het sekere filters opgesit. Ek het sekere filters opgesit. So, om terug te kom by twee mense,
een reageer anders op een ander situasie. Dus iemand het vanavond die ingestap en iemand het gesê, Christene is almal skynheilig. Okay, so, omdat jy met een filter hier ingestap het, jy het een filter opgezet, iewers in die verlede het jy seer gekry in een kerk, so, die oomblik wanneer iemand jou nie groet nie, guess what? Ja, Christene is skynheilig. Oomblik as iemand nie koffie vir jou bring nie, en iemand is nie daar met jou koffie, dan sê soos van, ja, Christene is almal skynheilig. En iemand anders sê daar, en iemand anders sê, hoorie, ek sal sommer vir myself koffie maak. Totaal en al helemaal ander richting in. Maar die persoon wat sê skynheilig, want hy het 'n sekere filter op gesien. Die persoon wat self koffie maak, het nie noodwendig al 'n filter op nie. Dis hoekom ons kan sê dat ons gedagtes word nie gevorm en geshape net as jy tiener is en nou eweskielik, nou is alles vas en goed nie. Dis evolving. Nog een, ouens is allemaal dieselfde. Dit hoor ek altyd. Baie keer wanneer meisies daar sit in my kantoor, hulle hart is gebreek, sê die volgende, ouens is allemaal dieselfde. Jy het seker 'n filter op, jy sien. Jy het 'n filter opgesit van, yes, almal gaan dit met my doen. Nog een, kan selfs deurgetrek word na ons verhouding met die Here. Jy weet, studies wys dat wanneer jy nie 'n goeie verhouding met jou pa, of wanneer jou aardse prentjie, jou aardse foto, jou aardse filter van jou pa, anders is, jy het 'n filter opgesit, en jy perceive God op 'n ander manier. Want jy het dalk 'n abusive pa gehad en jy het 'n filter opgesit en indirek, sonder dat jy het weet, wys studies direk na God toe en jy sukkel in jou verhouding met God. Want nou moet jy dit ewe skielik terugrelate en almal sê, ja, maar God is liefde, maar jy verstaan nie hoekom jy nie God se liefde ervaar nie, omdat jy dalk abusive pa gehad het. Iemand anders sukkel nie noodwendig so erg met hulle verhouding om daai ding te snap nie. Iemand anders sukkel nie noodwendig so nie. Want hulle het nie daai filter op nie. En hulle ervaar God se liefde dalk meer tasbaar as wat jy dit ervaar vanaand. Paulus sit in die tronk en ons het laas week gepraat hieroor en hy kon net sowel, hy het gedroom om eendag te preek, sy hart uit te preek en alles. En hy sit in die tronk, Filippense 1 vers 12 tot 13. Hy sê, julle moet weet broers en susters, dat dit wat met my gebeur het, gelei het tot bevordering van die goeie nuus. Dit het vir almal hier, ook vir die soldate van die paleiswag, duidelik geword, dat ek in die tronk is ter wille van Christus. Sien, hy het 'n ander filter opgehad. Hy het 'n filter opgehad, wat God vir hom gegee het. Hy kon net sowel, kon hy gesê het, iemand anders sal in die tronk sit en sê, ai, julle weet, broers en sisters, dit wat my gebeur het, is regtig terrible. Ek kan dit nie glo nie. Dit is terrible, weet jy wat, ek is deur verskriklike baie goeders en ek besluit ek gee op. Ek het besluit ek gee op God. Maar Paulus het dit nie gedoen nie. Paulus het die regte filter opgehad met sy gedagtes. Want jy kan nie beheer wat met jou gebeur nie, en ek het dit op die skerm gesit, jy kan nie beheer wat met jou gebeur nie, maar jy kan beheer wat filter jy het. Jy kan nie beheer wat met jou gebeur nie. Nie een van ons kan beheer wat met ons gebeur nie. Ons kan nie uitstap en iets kan gebeur. Maar jy kan beheer wat se filter jy op het. So en dit het my laat dink aan ons krop se vinnig. Ons is so besig om filters op te sit. Ons is so besig om 'n klomp leiers op een na die ander leier op te sit. Maar ons sukkel om dit te doen met ons gedagtes. Ons sukkel om ons gedagtes reg te kry. Ons sukkel om ons gedagtes in orde te kry. Nou, daar is 'n amazing funksie wat ek ontdek het op my rekenaar. En dit is die undo knoppie. Wie van julle love die undo knoppie? Die undo knoppie, wanneer jy enig iets verkeerd en ek het vanmiddag my boodskap uitgevee, okay, en toe slat ek uit in sweet en ek is soos, oh nee, en ek begin weer my naalskou en toe sê ek, nee, undo knoppie. En raai wat gebeur? Hy kom weer op. Die undo knoppie het gefiks. En ek wil vanavond vir jou 3 punte gee, want ek glo die rede hoekom ons
met al die goed blij rondloop en met al die filters in ons gedagtes meer rondloop, die rede daarvoor is dat ons niet weet hoe om het te aandoen nie. En ek wil vanavond vir jou drie dinge gee in die tydjie wat ons nog hier is. Drie dinge gee wat jou gaan help, en as jy jou foon by jou het, maak een nota. As jy boekie by jou het, maak een nota, skryf in jou Bybel, waar jy ook al wil. Maar hierdie gaan vir jou help om in daardie goeders, in die diep goed, die voetbaadjies, in die diep dinge, dit te undo, en het vat tyd, dit is een proces. Eerste ding wat ek vanavond vir jou wil gee is, hoe undo jy dit? Die eerste ding wat ek vanavond vir jou wil gee is, wat jy moet vanavond besef, is jou situasie is nie hopeloos nie. Dit is nie die einde van die wereld nie. En toe ek dit besef het, want kan ek net gauw reel met julle, net een oomblik, ek sukkel ongelooflik baie met gedagtes, baie keer. My gedagtes baie positief te hou. So, dit vat my baie lang partij keer om positief uit die bed uit op te staan. En hierdie goed help my, en die oomblik toe ek besef het, dat dit waaraan ek in die verlede gedink het, is nie die einde van die wereld nie, my situasie is nie hopeloos nie, dit kan verander. Toe was dit vir my life changing. En sekere goed in my lewe het begin oopgaan, ek het begin groei in God, want hierdie goed keer jou ook baie keer om te groei in God. Ek het nou gepraat van Photoshop, en ek wil net gauw so bietjie stilstaan, net so bietjie in die history ingaan van Photoshop, en dan gaan ek vir sê, hoekom ek het doen. 1987, PhD student Tom Null, hy maak een program, wat net grayscale foto's kan wys, is al, zwart en wit foto's, en hy noem het display. Hy noem het display, en sy boetie ontdek dit, en sy boetie dink, wow, hierdie kan actually baie awesome werk, want hy love foto's, en hy sê, kan ons nie hierdie in 'n image editing program omskep nie? En hy sê, ja, ons kan en alles, en hulle gaan, en 6 maanden vat hulle breek, en hulle kry die program verder, hulle bou hom uit Image Pro toe. Nou, Image Pro wou hulle die naam gevat het, maar het was copyrighted, so toe kon hulle dit nie, vat nie. En toe kom het deur op September 1989, koop Adobe, koop dit by hulle, en hulle noem dit Photoshop. En dis waar Photoshop vandaan kom. 1990, Photoshop version 1.0 kom uit. Nou, ek wil vir jou sê, wat in die version beskikbaar was. Digital color editing and retouching. Dit was al wat het kon doen. Het kon net digital color editing gedoen het, en het kon net retouch foto's. Version 1. En so gaan hulle aan. 1990 verder, braai hulle om so'n bietjie uit, version 2.0 kom uit, en hy die pen by. So nou kan jy actually met die pen, een pen tool, nou kan jy actually met die pen, kan jy gaan en jy kan bietjie skryf en tussendeur klompgoeders doen. 2 jaar later, version 4.0 kom uit. Nou kan jy layers adjust, jy sien. Nou het jy layers en dis waar jy watermark ingekom het. Jy weet wanneer jy watermark op 'n foto sit of iets, dis waar het ingekom het. Dit was in version 4.0 gewees. 1 Mei 1998, version 5.0, kom uit, en hulle ontdek die undo knoppie. Vir die heel eerste keer, kan jy undo, so, jy kan editable type, en dan het jy die ability, ability om te undo. So, en jy kan PNG save. Dit was awesome geweest, groundbreaking. Photoshop 6.0 kom uit, en even skielik kan jy teks opsit, jy het blending options by. Die punt wat ek wil maak is ever evolving. Daar is geen einde aan, okay, so Adobe is nou dis wat jy kan doen, en dis hoe dit gaan wees. Dis ever evolving, en net so het ons laas week ook geraak daaraan, jou gedagtes is ever evolving. Dit kan verander. Dit kan verander. Is constant besig om te verander. Al wat jy moet doen, is jy moet het recht channel in die rechte richting in. En toe ek hierdie story hoor van Photoshop, toe denk ek, wow, dit is precies dit. Ons kan ons denkpatrone verander.
Dr. Caroline Leaf, sy sê, bekende sielkundige, sy sê, as we think, en sy is gedagtespecialist, okay, as we think, we change the physical nature of our brain. As we consciously direct our thinking, we can wire our toxic patterns of thinking and replace them with healthy thoughts. So as jy vanavond hier sit en jy dink, my situasie is hopeloos, hard en ek is ver weg in my gedagtes, weet jy, ek sukkel in my lewe, ek sukkel, ek is depressief, ek het al die goeders, wil ek vanavond vir jou sê, eerste ding wat jy moet besef is, jou situasie is nie hopeloos nie. God wil jou kom verander. Tweede ding, wat jy vanavond moet doen, om jou gedagtes te undo, Photoshop dit. Ek kom baie keer, ek pik vanavond op John, maar hy doen baie van ons creative goed, en al hierdie goed wat julle sien, hy doen al hierdie goeders, en hy design al hierdie goed, en videoclips, en al hierdie staf. En as mens voorbij sy kantoor loop, is hy bezig om te edit. Constant bezig om te edit. So ek soos, wat doen jy? Nee, hy is even Photoshop en alles, en hy is bezig om te edit, en layers in te sit, en te crop, en te design, en al hierdie goeders. Niemand gaan het vir jou doen nie. Jy gaan dit moet self doen. Ek wil baie graag dit vir jou doen, maar ek het self my eie battles. Ek het self my eie goed, en ek kan dit nie doen nie. Jy gaan self jou eie gedagtes moet verander. Jy kan het verander. Jy het totale beheer daaroor. Jy het totale beheer oor het. Want soos ek gesê het, meeste van ons battles word gewen of verloor in ons gedagtes. Hoor hierdie story van 'n man wat verkeerde nommer bel, en die antwoordmachine gaan aan, en tieners sal nie weet wat is die antwoordmachine nie, het die antwoord, of ken julle dit? Ja, 1-2-1. Maar ons gebruik ook nie meer eindelijk waar ook om 1-2-1 of die nie. Maar dit was die antwoordmachine wat in jou huis gehad het. Dit was awesome, toe ons die antwoordmachine gekry. Dis het great, en wanneer jy rai, dan sit jy die antwoordmachine aan. En dan het hy boodskap hier, en dan los mense boodskap, as jy by die huis kom, dan flikker die liggies. Oké, okay, dan sien jy, oké, okay, so daar is een liggie, oké, okay, so daar is een boodskap. Jy twee, drie, wie weet waarvan ek praat, asseblief? Ek wil nie alleen, ja, jylle kyk my aan asof jylle nie weet waar ek praat nie. Is freaky vir my voor as jylle, okay, ek weet nie wat nie. Oké, okay, maar in elk geval, hierdie ou, bel die verkeerde nommer, en hier gaan die antwoordmachine aan, en die ou sê, baie dankie dat jy my gebel het. Ek is besig om 'n paar veranderings in my lewe te maak. So los asseblief 'n boodskap, en as ek nie terugkom na jou toe nie, is jy een van die veranderings. Jy sien, hierdie ou het gesnap waar het gaan, soos hy kan verander. Jy kan jou gedagtes verander. Totaal en al, is alles in die palm van jou hand. So Photoshop dit. Ek is bietjie besig om met die Here, baie close pad. Ek het vanoggend met die musikante ook gepraat, en ons die band, en besig om met die Here 'n rarige close pad te stap rondom worship. En die Here stap 'n baie diep pad met my, en die Here kom ontmoet my deesdae ontsettend in worship. Dis hoekom dit vir my so ongelooflik is wanneer ons sing vir hom. En hierdie song wat ons nou gesing het, This is a Move, ek luister gisteraand hierdie ou se getuienis, Brandon Lake. Hy is 8 maande by Bethel nou, en hulle het, Brian Johnson, hulle het hom net ingekry, en hy was nou op Worship U, is hulle online course wat hulle doen, en hulle het actually nou die konferensie aangebied, oor Shea. En toe luister ek waar hy praat, en hy sê, your thought life is your worst enemy. Is jou worst enemy. En hy het ongelooflik baie gesukkel met dit self. En hy sê, twee dinge wat jy moet doen. Eersteen, recognize dit. En die tweede ding wat jy moet doen is, replace dit. Recognize dit, replace dit. Recognize dit, replace dit. Recognize dit, replace dit. Totdat het verander. As het nie verander nie, recognize jy dit weer, en jy replace dit weer. En jy recognize dit, en jy replace dit weer. Proverbs 23:7. As someone thinks within himself, so he is. Dis die krag van jou gedagtes. Derde ding, wat ek vanavond vir jou wil gee, hoe jy jou gedagtes kan undo, door die filters kan afval, Sit God se filter op.
Weer ons twee types voëls wat in Noord-Amerika aangetref word. Dalk het jy het al gehoor en dalk het jy het nie gehoor nie. Maar die eerste een is de vulture. Die vulture is die hele tyd besig om te sirkel en te sirkel en te sirkel en hy is die hele tyd besig om te kyk na dooie vleis wat op die grond lê. So wat doen hy? Hy is gefokus daarop, so die oomblik as hy dit sien, dan zoom hy in op dit en dan gaan hy en dan gryp hy daai vleis en dan eet hy dit. Maar die tweede voël is die hummingbird. En hy sê wat die hummingbird doen, is hy gaan actually in die kaktusse in, gaan hy in en hy gaan kyk na daai bloeiseltjies wat uitkom. En hy gaan drink van daai goed. Hy gaan drink van die sap van daai bloeiseltjies. En hy is gefokus op dit. Twee types voels. Maar hulle is gefokus op iets anders. Ek wil vanavond vir jou vraag vra. Waarop is jy gefokus? As ons kyk na hierdie punt, wat is die filters wat jy opgesit het? Want daar is die vulture, en hy is nie ingezoom en ingefokus op die mooi van daai nie, dis al wat hy ken. Gaan af en hy gryp hy vleis, maar die hummingbird is gefokus op dit wat goed is. Ek wil vanavond vir jou sê, sit God se filters op. Sit God se filters op. God wil jou hele lewe kom verander. God wil jou gedagtes kom verander. God wil vanavond vir jou sê, die eerste ding wat jy moet weet, hoe jy dit gaan undo, en ek gaan dit hierdie week, gaan ek dit self oefen. En ek gaan self hard werk daaraan, maar die eerste ding wat God wil hê, is jou situasie, is nie hopeloos nie. As jy sukkel met verslawings, as jy sukkel waarmee jy ook al sukkel, eerste ding wat God vanavond vir jou wil sê is, jou situasie is nie hopeloos nie. Tweede ding wat hy vanavond vir jou wil sê is, Photoshop jou gedagtes. Jy het die mag in jou hand. Jy kan dit verander. En die derde ding wat hy vanavond vir jou wil sê is, sit my filters op. Weet jy, as jy gaan fokus op dit wat God vir jou sê, en hierdie kom baie in jou stilte tyd deur. So kom, wanneer ek nie in die oggend stilte tyd doen nie, want ek staan baie keer vroeg op en dan bereik ek voor vir skole en dan het ek 'n opening 7 uur en dan jaag ek na die volgende skool toe en dan is ek hier om mense te sien en goed. Wanneer dit gebeur en ek doen nie my stilte tyd nie, is my gedagtes oral. Oral. Het julle enigszins 'n idee hoe ek sukkel as ek nie my stilte tyd in die oggend doen nie? Want dan is ek nie gefokus nie, jy sien. Dan het ek my filters op en alles, en in my stilte tye kom ek by God uit en sê, Here, vat elke dingetjie van hierdie filters, vat dit en kom verander dit asseblief, kom change dit heeltemal. Wil jy nie dit kom verander nie, Here? Het is rarig so, ek wil jou challenge hierdie week om rarig op hy plek te wees, waar jy net 10 minute met die Here spandeer. Hy vra nie baie nie. 10 minute word 15 minute. 15 minute word 20 minute. 20 minute word 25 minute. En ek kan jou garandeer dat jy gaan gefokus gaan deur die dag. En jy gaan op die regte plek wees, wanneer jou gedagtes jou onderkry, gaan jy dit eerste plek recognize, en die tweede plek, wat is die tweede een? Replace. Yes, kyk of jy wakker is. Recognize dit, replace dit. En dit is wat God wil kom doen. En wanneer jy God se filters op het, gaan jy begin anders kyk na die lewe. Jy gaan begin anders kyk na jou lewe. Jy gaan dalk sien, sekere goed is nie besig om, sekere mens is nie besig om te verander in jou lewe nie. Jy is besig om te verander. Want jy het besef vanaand wat jy is, jou kop raas. En jy het die Here nodig. En ek het besef, my kop raas. Jy is bedoel vir greatness. As jy die lewe deur God se filter sien, kan ek jou sê, dit is soveel beter. Verder broers, alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is,
wat er deeg of lofwaardige saak daar ook mag wees, daarop moet jullie jullie gedagtes rig, Filippense 4 vers 8. Want jy kan nie beheer wat met jou gebeur nie, maar jy kan beheer wat er filter jy op het. Ek kan makkelijk een filter opsit en sê, ek is baie jammer, ek gaan nie preek nie. Is baie jammer, ek gaan nie vanaf die boodskap doen nie. Het is gevolg van wat in die verlede gebeur het. Maar die Heere stap op pad met my jylle. Die Heere stap op pad met my. Partij daar, ek kan vir jy sê, as ek daar boos staan, daar is my safe plek, by the way. Jylle gaan ons nie uitpraat nie. Dit is my safe plek daar. Hier is uit my comfort zone uit. Betaal en al uit my comfort zone. Hoekom? Is hy vol van filters wat ek opgesit het. En die Heere kom vir hy filters af en hy sê, weet jy wat, sien het dier my oe, maak een massive verskil. Jy is bestem vir greatness en net so sê hy vanavond vir jou, jy is bestem vir greatness. Gaan uit, gaan recognize het, gaan replace het, gaan photoshop het, spandeer tyd saam met hom. Beste besluit wees van jou leven. Ek wil net so oomlik vat en nog so paar minute oor. Ek wil net so oomlik vat en ek wil het nou na jou toe gooi. Hierdie kan net nog een boodskap wees of dit kan rarig waar die regte voetpaadjies in jou leven kom maak en jou gedagtes kom maak. Jy kan filters afval. Jy kan Godse filters opsit. God kan jou kom leier. God kan jou kom krop. God kan jou kom verander. Ek wil vanavond vir jou vraag, as het jy is, as jy vanavond een probleem het met jou gedagtes, as jy vanavond een probleem het met daar die diep, diep goed en daar die filters jy op het, wil jy nie net jou hand opsteek nie? Ons wil net acknowledge vanavond, as het jy is, wil jy nie net jou hand opsteek nie? As jy vanavond sê, dit is ek. Ek gaan nie voor in te roep nie. Ek wil net vir jou bid. Net dat ek knowledge en sê, dit is ek. That's me. Ek wil wel vir jou sê, dit is nie een makkelijke paadjie nie. Dit is een journey. Ek is nog steeds op my journey. En ek gaan vir ewig op my journey wees. Dit is my struggle, jou struggle. Ek weet nie wat jou struggle is. Dit is een journey. So wanneer jy dalk sukkel met dit, kom sien ons. Chat met ons. Ons kan jou help. Ons het tools om jou te help. Deur goed te werk. Deur staf te gaan. Sodat jy die beste jy kan wees vir Heere in gedagte. Kom ons bid saam. Heere, baie dankie dat ons vanavond hier kan saam wees, Heere. En elkeen wat vanavond hier sit, Heere, besef dat hulle koppe raas, Heere. Ons besef dit. Heer, ons het U nodig. Dankie dat ons gedagtes nie een hopelose situasie is, en dankie dat het kan verander, en dat het every evolving is, soos Photoshop verander het. Kan het verander en verander. Dankie dat ons het kan Photoshop, dat het ons besluit is vanavond. U is een God van keuses, en U sê, ek geef jou vanavond die keuse voor jou. En die derde ding is, ons wil die filters opzet, om ons leven aan te raak, Heer. Sal jy asseblief vir ons kom help. Ons bid het in die naam van Jesus Christus. Amen. Dankie dat jy vanavond hier was. Ons gaan nog so'n bietjie voor wees, as jy dalk gebed nodig het, as jy dalk so'n bietjie net 'n oor nodig het, om saam jou kan luister aan jou story, wat ook al, kom join ons hier voor. Rest van julle, ons hoop julle het ongelooflike aand verder.